Het jy al ooit gewonder wie God regtig is? Ons dink maklik aan 'n ver en magtige heerser wat op 'n afstand staan, maar Jesus wys vir ons iets heeltemal anders. Die ewige God buk in die stof neer met 'n slawehanddoek om sy disippels se voete te was. Dit was nie net 'n tydelike toneelstuk nie, dit was sy ware identiteit. Hy is koning wat regeer deur absolute nederigheid en lyding. Wat beteken dit vir jou en my? Ons is van nature geneig om op ons eie prestasie staat te maak en godsdienstige wette uit te voer. Maar Jesus noem ons nie sy slawe nie. Hy noem ons sy intieme vriende. Hy gebruik die beeld van 'n wingerdstok om te wys dat ons as lote in absolute afhanklikheid van hom moet lewe. Al wat ons moet doen, is om in hom te bly. As ons so by die bron inprop, absorbeer ons sy lewe en dinge soos liefde en vreugde word bloot die natuurlike vrugte in ons lewe. Hierdie absolute liefde bereik sy klimaks aan die kruis. Dink net hieraan. Op die presiese uur wat die Joodse priesters die lammers geslag het om die uittog uit Egipte te vier, sterf Jesus as ons volmaakte lam. Die hele Ou Testament is in daardie oomblik vervul. Ons nuwe verbond is vas. Jy hoef nie meer 'n slaaf van prestasie te wees nie. Jy is vrygekoop om as 'n vriend in hom te bly.